Graad 7 wiskunde, eksponente. Eksponente, jy kan eksponente gebruik om herhaaldelike vermenigvuldiging aan te toon. 'n Eksponent is die hoeveel keer ek 'n grondtal as 'n faktor gebruik, hoeveel keer vermenigvuldig ek met die grondgetal. Nou in hierdie geval is hierdie 3 die grondgetal en die 2 is die eksponent. Dit beteken ek gaan 2 keer met die 3 vermenigvuldig. As ek 'n getal met homself vermenigvuldig, is die antwoord kwadraat. Byvoorbeeld, a kwadraat gee vir my a maal a. Net so is 3 se kwadraat 3 maal 3, wat vir my antwoord gee van 9. As jy 'n getal 2 keer met homself vermenigvuldig, is die antwoord derde mag. Byvoorbeeld, a tot die derde mag beteken a maal a maal a. Onthou, die grondgetal bly altyd dieselfde. Hierdie is die grondgetal, bly dieselfde, en die boonste ene sê vir my, dit is hoeveel keer ek hom meer moet vermenigvuldig. Hier is nog 'n voorbeeld. 3 tot die derde mag beteken 3 maal 3 maal 3, wat vir my 27 gee. So 3 tot die derde mag beteken ek vermenigvuldig 3 keer met die grondtal wat 3 is. Eksponente. Kom ons doen gou eksponente saam. Onthou, die grondtal gebly altyd dieselfde. So ons skryf die grondtal neer wat 4 is en hy vermenigvuldig 2 keer met homself. Dit beteken derde mag. So 4 tot die derde mag. As ons dit verder moet uitwerk, beteken dit dus 4 maal 4 wat 16 is, 16 maal 4 wat vir my 64 gee. As ons nou na die volgende getalletjies toe gaan, ons skryf eers die grondgetal neer, hy vermenigvuldig 1 keer met homself, so dis kwadraat. 8 kwadraat beteken 8 maal 8 en 8 maal 8 gee vir my 64. Kom ons probeer die volgende saam. Ons skryf eers die grondgetal neer. Ons tel hoeveel 2's is daar? 1, 2, 3, 4, 5. 2 tot die mag 5. As ons dit verder wil uitwerk hoeveel dit is, 2 maal 2 is 4, 4 maal 2 is 8, 8 maal 2 gee vir my 16, 16 maal 2 gee vir my 32. Kom ons doen gou die laaste sommetjie saam. Ons skryf eers die grondtal neer wat 5 is, en dan tel ons hoeveel 5 is daar. Daar is 3, soos 5 tot die derde mag. Kom ons werk nou die antwoord uit. 5 maal 5 gee vir my 25. 25 maal 5 gee vir my 125. Eksponente kan ook op 'n ander manier gevra word. Ek kan vir jou die eksponent gee en dan moet jy dit vir my skryf en verder uitwerk. 6 tot die mag 2 beteken dieselfde as 6 maal 6. En 6 maal 6 gee vir my 36. Waar kry ek die 6 vandaan? Dis die grondtal en die grondtal bly dieselfde. En dan moet ek kyk na die eksponent 2 6e en daar is jou 2 6e. Kom ons gaan nou na die volgende enetjie toe. Ek skryf die grondgetal neer. Hoeveel keer moet ek 'n 3 neerskryf? 4 keer. So dis 2, 3, 4 keer. Kom ons werk hom nou bietjie verder uit. 3 maal 3 is 9. 9 maal 3 gee vir my 27. 27 maal 3 gee vir my 81. Of jy kan dit ook op 'n ander manier uitwerk. Jy kan gesê 3 maal 3 gee vir my 9 en 3 maal 3 gee vir my 9 en 9 maal 9 gee ook vir my 81. Jy moet teen hierdie tyd weet hoe 'n vierkantswortel lyk. Hier is 'n vierkantswortel. En as ons nou verder gaan met eksponente, moet jy weet, voor die vierkantswortel staan 'n geheime tweetjie, net hierso. 'n Geheime tweetjie staan voor aan die vierkantswortel, onthou dit. Ons kort 2 van dieselfde om 1 uit te haal onder die vierkantswortel. Ek gaan jou nou mooi verduidelik. Hier is 'n voorbeeld. 3 maal 3 onder die vierkantswortel. Ek het 2 3's nodig om daar 'n geheime 2 staan om 1 3 uit te haal onder die vierkantswortel. So ook met 81. 81 is dieselfde as 9 maal 9 onder die vierkantswortel. Ek het 2 van dieselfde getalle nodig om 'n 9 of die getal uit te haal. As jy ook nie seker is hoe om hierdie 81 uit te werk nie, gaan ons 'n leertjiesom doen soos jy geleer het al. Jy gaan sê 81, hoeveel keer gaan 3 in 81 in? 27 bly oor. Hoeveel keer gaan 3 in 27 in? 9 bly oor. 3 gaan in 9 in ook 3 keer. 3 gaan in homself in 1 keer. So wees nou versigtig. Nou moet ons kyk, ons kort 2 van dieselfde, so ons gaan groepies maak. 2 van dieselfde, dit is by die 3. 2 3's om 1 groepie te maak, dit beteken ek haal 1 drietjie uit. Maal, ek kort 2 getalle om 'n groepie te maak, 3, so ek haal 'n 3 uit. En 3 maal 3 is 9. So dit beteken, jy kon gesê het 9 maal 9, of jy kan ook dadelik die leertjiesom gedoen het en ook by 9 uitgekom het.